Welkom bij Sabbat School Les. Hierdie week se les, les 10, se onderwerp is aanbidding van die Here. Hierdie week kyk ons na die inwijdingsplechtigheid van die mure en die poorte wat gebou is. En ons gaan sien dat daar gesang, musiek en reinigingsplechtighede deel was van hierdie aanbidding en hierdie inwijding van die mure en die poorte. Ons gaan kyk hierdie week en kyk wat ons kan leer oor musiek in die kerk, gesang in die kerk, reiniging en inwijdingsplechtighede. Graag stel ek ons paneel aan die voor en hier aan my linkerkant is Rian de Lange, is een speerder, hier en welkom. En aan my rechterkant is Mariki Kuhn, my dochter, sy is een student, sy studeer onderwijs. En ek het een vraag vir julle. Het julle al ervaar dat Christelike musiek jou laat kalmeer? Ja, definitief. Het jy ondervinding wat jy kan deel, wat jy aanvullig kan dink? Weet jy, David, wat ek ondervind het, as ek in die oggende werk toe ry, en ek luister Christelike musiek, of al het ek nie die musiek aan nie, ek ry net en dan sing ek een paar lofliedere, so by myself, want dit is baie keer die beste plek vir my om te sing, al die mense my nie veiligste. Kan doen. Ja. Dan kom ek in die werk, dan is ek kalm, ek is rustig, dis of my dag net lekker loop. As ek het nie doen nie, en ek kom by die werk, dan is het sommer net so. En ja, so vir my Christelike musiek is definitief te baie kalmerende effek op my. Mariki? Ja, ek het ook soortgelyke ondervinding wat ek wat met bestuur aan betref. Gewoonlik op Saterdag, as ons ry kerk toe of al ook al, dan luister ons Christelike musiek in die kar. En ek het gevind dat as ons Saterdag voorbij gaan, wat ons nie Christelike musiek in die kar luister nie, is die geneigtheid vir onrustigheid om in die kar te kom, die kans dat dit gaan gebeur is groter. Waar as die musiek speel, dit is so rustig en ons sing baie keer saam en dit skep hierdie lekker atmosfeer. So, dit maak mens definitief kalmer. Wat Marietje Basie sê is, ek is baie kalmer achter die stuurwiel. Wanneer ons Christelike musiek luister, en specifiek Voices for Christ, hulle musiek het hierdie kalmerende, die manier hoe hulle sing, hulle genre, hierdie kalmerende effect, en die ou kan maar voor my inruim, en ek smile net en sê, Here seën, en ek is rustiger, en daar is soos nie konflik nie. Ja. Ja. Ek wil nou nie jou inleiding te veel uitrek nie. Jare terug, my kind was nog baie klein. Ek was nog in die NG kerk, het daar een keer ook getree, Oscar Esperinger of iets was sy naam. En ons het een van sy discs gekoop. En ons was by een kamp van die Speertap, by Allemanskraaldam. En die wind het die rook uit alles, ek dink hy twee mense sy tente weggewaai, hy gazebo's oor die bome gewaai, hy het my karavaan sy tent geskeer. En die kinderkies was hysteries. En my dochter, so klein soos wat sy is, het al die kinderkies saam aan die karavaan, en sy het vir hulle Oscar Esperinger ingesê. En 5 minute later het jy nie geweet van die kinders nie. Hulle was rustig, rustig, net die raai Christelike musiek wat hulle in die karavaan gesit. En ons groot mense het die buiten gehang en tente af, as so swadoeke was. So nie rare Christelike musiek, oordentlike Christelike musiek, want vandag se daar word al baie Christelike en goed gekoppel wat graag nie Christelik is nie, maar ons gaan bietjie kyk daarna vandag. En ja, ek het dieselfde ondervinding met musiek en ons het ook voorbeeld in die Bybel van koning Dawid en koning Dawid die koning Saul. Toe koning Saul angstig geraak het en die duiwel van hom besit geneem het, het koning Dawid op die harp gespeel, van musiek gemaak en die gees sou weggaan. Ja. En my naam is David Kuhn en ek is vandag julle gasheer. Sabbatmiddag. Ons geheeteks is in Esdra 3 vers 11, maar ek wil hê julle ouens moet saam met my blaai in Esdra 3 vers 11, want hierdie gedeelte wat in ons lesboekies geskryf is net een gedeelte van hierdie vers. So, Esdra 3 en vers 11. Kom ons lees hom uit ons Bybels uit. Is julle daar? Ok, ek gaan lees.
en hulle het aangehef met lof en dank aan die Here. Want hy is goed, want sy goedertierenheid oor Israel is vir ewig. En die hele volk het gejuig met groot gejuig toe hulle die Here loof, omdat die fundament van die huis van die Here gelê was. So hier maak ons geheeteks melding van die lofprysing wat gepaard gegaan het toe die fundament van die tempel klaargegooi was. En dan in die jaar 515 is daar weer so 'n inwydings plegtigheid waar hulle die Here loof en prys. In Esdra 6 kry mens dit, vers 15 tot 18. En toe 60 jaar, ongeveer 60 jaar daarna, en dis waarna ons gaan kyk hierdie week, is hierdie inwydingsplegtigheid vir die voltooiing van Jerusalem se muur, wat ons kry in Nehemia 6 en in Nehemia 12. Ons het in hoofstuk 11 en hoofstuk 12 gekyk na al die geslagsregisters, al die snaakse name wat ons nie kan uitspreek nie. En het sê dit was die volkse gewoonte om dinge aan God toe te wy. Hulle het die tempel aan God toegewy, die stadsmure, huise en publieke geboue. En sulke toewydingsgeleenthede was deeglik beplan. Dit was nie net iets wat gebeur het spontaan nie. Dis 'n ding wat beplan was. Wat se sang gebruik gaan word, musiek, die feesviering, die offerandes, vloerigheid. En dan sê hulle ook uitbundigheid. Maar ek vra my, wat is al uitbundigheid? Is amper soos uitspattigheid, nie? Maar nie heeltemal uitspattig, maar uitbundig is bly maar baie bly. Nee? En verpligte reinigings gebruike vir die volk. Dit het alles saamgegaan met hierdie aanbidding. Nou Dawid was die eerste ene wat hierdie tipe praktyk van offerandes gedurende toewydingsplegtighede ingebring het en die leiers van Israel daarna het sy voorbeeld gevolg. En toe so ook Salomo, toe hy die verbondsark van God in die tempel wat Salomo gebou het ingebring het, het hy ook hierdie selfde tipe aanbidding en die offerandes gedurende toewydingsplegtighede het hy dit voortgesit. En ons kry dit in 1 Konings 8 vers 5. Nou Sondag begin ons te kyk na die sing van hierdie liede van die Here. En Maritjie, lei ons in Sondag se les. Ja, ons gaan sien hoe by Sondag is die opskrif hulle sing liedere van die Here. En die eerste gedeelte wat hulle wil hê ons moet lees is Nehemia 12 vers 27 tot 29. So dis net drie versies wat hulle vir ons lees. En by die inwyding van die muur van Jerusalem is die leviete uit al hulle woonplekke gesoek om hulle na Jerusalem te bring ten einde die inwyding te hou met vreugde en dankliedere en met gesang, simbale, harpe en siters. Siters. Toe het die seuns van die sangers byeengekom uit die streek rondom Jerusalem sowel as uit die dorpe van die Netofatite en uit Bet Gal en uit die buitenveld van Geba en Asmavet, want die sangers het vir hulle dorpe rondom Jerusalem gebou. So hierso sien ons dat, hierso let ons op dat die sangers was nie net mense wat hulle, okay, jy gaan 'n sanger wees, en hierdie mense moes hulle spesifiek gaan uithaal, want hulle was gekies as sangers, en al hierdie mense was leviete gewees. Hierdie wat as sangers gekies was, was die leviete. En dit sê ook hier so dat hulle dit met vreugde en danksegging het hulle hierdie liedere opgedra. En daar was gesang, daar was sibale, harpe en siters. Siters. 'N spesifieke groep leviete was as sangers aangestel. En musikante vir die tempeldienste aangestel. So van hulle het gesing, ander het nou weer instrumente gespeel. En ons sal later ook sien dat van hulle was aangestel om die instrumente te versorg. En ander was aangestel om selfs na die klere te voorsien wat die koor, wat die mense wat gesing het, die sangers gedra het. Alles moes professioneel aangebied geword het. Hierdie was mense wat spesifiek gekies was. Dis nie net enige persoon wat gekies was nie. Want dit moes professioneel gedoen gewees het. En dit was soos Pater reg gesê het, dit was deur koning Dawid wat hierdie gewoonte nog meer as voorheen verfyn en luisterryk gemaak was.
En dan die andere gedeelte wat hulle wil hê ons moet lees is in 1 Kronieke 25 vers 6 en 8. Vers 6 tot 8, excuse. 1 Kronieke 25? Ja. Sal ek het sommer lees? Asseblief. En hulle allemaal was onder leiding van hulle vader by die gesang in die huis van die Here met simbale, harpe en siters. Wat my interessant is met die aanbidding van die Here is dit heeltyd hierdie drie instrumente. Vir die diens in die huis van God volgens aanwijzing van die koning Asaf en Jadutun en Heman. En hulle getal saam met hulle broers was geoefend, wat geoefend was in die gesang tot eer van die Here. Allemaal meesters was 288. Tot by 8, nee? Ja. En hulle het die lot gewerp van die reëlings van die diens, die kleinste net soos die grootste, die meester saam met die leerling. Wat ons hier kan sien uit hierdie gedeelte is hoe belangrik die musiek in hulle aanbidding was. Dit sê hierso in vers 7 en hulle getal saam met hulle broers wat geoefend was. Met ander woorde, dis nie net met mekaar gesit, okay, kom ons sing vandag nie. Hulle het geoefen. Hulle het tyd eendag gesit om te oefen om saam te kan sing. En dis ongelooflik baie mense. 288 mense wat die sangers was. Ek meen, denk jy toe moet dit klink, 288 mense wat geoefen het, wat weet hoe om te sing, wat prys en eer gee aan God, wat ons sing. En soos wat ek gesê het, hulle is leviete gewees, en hierdie was hulle amptelike poste gewees, en hulle het geld daarvoor ontvang, want dit was hulle werk gewees. Koning David het die volwaardige akademie vir musiek tot stand gebring in die kerk, soos Paul in die begin gesê het. Die ding is, uitmuntendheid moet altyd die doel wees vir aanbidding. Dit kan nie 'n halfhartige ding wees nie, want aanbidding kom uit die mens se hart uit. En daarom is dit belangrik vir dit om reg gedoen moet word. Waaroor Sondag basies gaan is oor, dit moet professioneel wees. Oor die professionele aanbidding, oor dinge wat in plek moet wees, daar moet orde wees vir hierdie dinge, om so vlot te kan verloop. En soos ek gesê het, lofprysing moet uit die hart uitkom. En dan is hier 'n vraag hieronder, wat hulle vir ons vra, wat het sê, op watter manier het jy al die vreugde van aanbidding deur middel van musiek ondervind, en hoe belangrik is dit vir jou? En ons het half en die vraag wat Paul ons gevra het, het ons dit al beantwoord. Wat ons gesê het, soos oom wat dinge ervaar het, en oom se dogter wat daai musiek gespeel het vir die kinders, so jongs wat sy was, pa wat ook dit al ervaar het, en ek. Hoe dit ons gekalmeer het in situasies waar ons eintlik oor die algemeen nie rustig sal wees nie, waar ons heeltemal die teenoorgestelde sal wees. Hierdie les het my weer tot op die sig gebring. Ek het gewoonlik deel van my aanbidding, wanneer ek my alleentijd saam met die Here spandeer, was met musiek ook gewees. Een mooi liedjie, saam met die liedjie gesing en die Here so aanbid. En wat vir my verstommend is hier by Sondagse gedeelte is, die moeite wat hulle ingesit het in hierdie gesange, in hierdie musiek van die tempel. Later gaan ons sien in die les dat daar selfs vir hulle geld gegee. Hulle het spesifiek om hierdie koor te wees, het hulle geld ontvang. En die tyd wat daarin gespandeer is, die geld wat daarin gespandeer is, die beplanning wys vir my dat sang en musiek 'n baie belangrike aspek van aanbidding was vir die Israeliete. En dit is vir my mooi. Ek het dit nooit so besef nie. Ja, sang en aanbidding. Amen. Is ons reg om aan te gaan? Die Heere vra net van ons beste, ons kan nie halfhartige polings bring, weet, ek wil dit somme in my kleredrag toevat. Mense is makkelijk om te sê, ja, mens moet sis, of jy moet so aantrek vir die kerk. My pa het my van kleins af geleer, al was ons nou nie, altyd ek, nie Adventist, het hy net gesê, my kind, het maak nie saak nie, as 'n kortbroek en 'n t-shirt die beste klere is wat jy het, dan trek jy dit aan vir die Heere. Maar as 'n pak klere jou beste klere is, dan kom jy nie met jou t-shirt en tekkies, kerk toe nie, dan trek jy die pak kleren aan, dit is jou beste, so jy kom na God toe met jou beste, en dis hoekom ons moet nie kerk toe kom om te kyk wie die grandste aangetrek nie, want dit wat ek aantrek, kan dan grander wees as die ou sin, maar hierdie is nie my beste nie, jy weet, hierdie is sommer maar my werkskleren wat nou bietjie netjies is,
my beste hang nog in die kas. Nou, wie nou die beste eintlik vir die Here gedrink? Die ouse klere wat al so netjies is soos myne nie, maar is die beste wat hy het, hy sit dit op sy. Weet die ou boere mense het 'n kuspak gehad wat hulle genoem het. Wat daar, hy is net gebruik vir kerk toe gaan. Hy was so niks anders gedra nie, want dis die beste wat hulle het. So, dis wat God van alles van ons verwag. Hy wil net, ons moet nie met halfhartige poging kom. Ons moet die beste wat jy het, moet jy bring. As jou beste is net om die kerk oop en toe te sluit vir jou kerk, dan is dit wat jy kan doen vir die kerk. Want allemaal het nie dieselfde talent. Ja, ons gaan nou by maandagse gedeelte gaan kyk na reiniging. Ek gaan na eerste stukkie sommer net so vinnig ons lees. Hulle sê, nadat die skrif oor die inwyding van die muur en daarna die aanstelling van die sangers praat, wou daar in die volgende vers, Nehemia 12 vers 30, na die reiniging verwys. En die priesters en die leviete het hulle self gereinig en die volk en die poorte en die muur gereinig. Die Hebreëse grondwoord vir reiniging, ek weet nie om dit uit te spreek nie, beteken om skoon te wees, om rein te wees, en dit word in baie kontekste in die Ou Testament gebruik, wat die gedagte om rein en skoon voor God te wees ingesluit. Ek het ander dag 'n preek gedoen rondom Aaronse twee seuns, en die preek was getema, kan jou ontzag vir God duidelik in jou gesien word. As ons gaan kyk, die instructies wat God vir Moses gegee het, toe die priesters afgesonder is vir die diens, die reinigingsproces wat hy hulle deurgesit het, Aaron en sy seuns, wat sy eer het God eintlik aan hulle betoon, deur hulle so te reinig, en dit is nie daar in 'n donker kamertjie gedoen nie, dis voor die hele volk gedoen, moes hulle sien hoe moes hierdie mense gereinig word, so dit was een manier wat God hulle opgehef het voor die volk, en God het verwag, maar hulle moet dieselfde ontzag vir hom ook hê. En wat het hulle gedoen? Hulle het sommer die vuur laat doodgaan en hulle eie vuur aan mekaar geslaan, wat heilig moes wees, het hulle sommer moet die komende vreemde vuur. En as ons nou gaan kyk na die tekstgedeeltes wat hulle sê ons moet lees, kom ons lees het gauw daar, hulle sê, maar as ons in die lig wandel soos hy in die lig is, dan het ons gemeenskap met mekaar, en die bloed van Jesus Christus, sy seun, reinig ons van alle sonde. As ons sê dat ons geen sonde het nie, mislei ons onsself en die waarheid is nie in ons nie. As ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons sondes te vergewe en van alle ongeregtigheid te reinig. En hier is een belofte wat jy kan huis toe vat, jy kan met jou eie maak, elkeen van ons. Hulle sê, wat leer hierdie vers ons oor die mense natuur, oor Godse vergifnis en Godse krag in ons leven? En dit is dood eenvoudig. Die mens is van nature sondig, ons is allemaal van nature vuil. Godse vergifnis is vir allemaal beskikbaar. Hy is nie net vir jou, hy is nie net vir die mense achter die kameras nie. Hy is vir die hele wereld daar beskikbaar. Ons moet dit net aanvaar. En dan is dit net God wat ons van al ons ongeregtigheid kan drein. Niks wat ek en jy doen nie, maak nie saak hoe goed ons die wet onderhou, hoe goed ons kerkbywoning is nie. As jy nie 'n persoonlike verhouding met God het nie, as jy nie Godse genade oor jou pleit en besef dat net dit wat Christus vir jou gedoen het, kan jou reinig van sonde nie, dan probeer jy al hierdie ander goedes vir nie doen. Hierdie ander goedes, wat doen jy, moet jy juist doen, omdat God jou gereinig het, want net God kan dit doen. Hulle sê hierso, en daar die doel, die tempel en die tempelaanbiddingsdienste was uiters belangrike komponente van die godsdienst van antieke Israel, maar dit was die middel tot die doel, nie die doel op zichzelf nie. En daar die doel was natuurlijk om die volk tot de reddende verhouding met God van die verbond, die Heere Jesus Christus te bring, en om sy reinigende kracht in hulle lewe te laat ondervind. Die hele tempeldienst het net na een ding gewys, en dit was Jesus Christus, en wat hy vir ons as sondaars kom doen het. Dat net sy bloed, net sy offerhande wat gegee is, kan ons reinig van alle ongeregtigheid. En weet, as meer mense dit besef, ek dink baie mense dit al gehoor, moet nie probeer om van mense Adventist te maak nie. Maak van hulle Christen. Amen. Hulle sal van automatische Adventist word as hy 'n ware Christen is. So ons moet die mense leer en vertel van die liefde van God en van die reiniging wat hy vir ons bied. En dan seker een van die belangrikste vrae wat ek dink in hierdie week se les opkom, staan juist hier onder by maandagse gedeelte.
Hij sê, afgezien van jou sondes in die verlede, of hoe jou karakter tans daarna uitsien, kan jij totale vergifnis bij die kruis ontvang, nou op hierdie oomblik. Hoekom eien jy nie hierdie vergifnis van Jesus, wat Jesus aan jou bied, nou vir jouself toe nie? Elkeen het nou die kans om te sê, Here, ek glo, jy het gesterf om my sondes skoon te was, en ek neem dit aan, ek dank jy daarvoor, reinig my van alle ongeregtigheid. Trek my ou vuil gordel uit, verkleed my met die geregtigheid. En die Here sê vir jou, dis hoe my gesê, die boonste vers wat ons gelees het, dis 'n belofte, jy kan om huis toe vat, hy is jou nou, maak om jou eie, en vra die Here vir die vergifnis en reiniging wat net hy kan bied. Amen. Johannes 1 vers 9 is vir my, een van my gunsteling gedeeltes, wat sê, hy is getrou om ons die sondes te vergewe, maar dan weer verder, en ons van alle ongeregtighede te reinig. Ja. Dis my so mooi, prachtige belofte. Marietjie? Ja. Ek wil nog iets gesê. Nee, ek wil net sê, baie mense in die wêreld sê ons nou vandag net genade, genade, so, God het jou nou vergewe van jou sondes, en jy kan nou maar aan sonde aanleef soos jy wil, maar die gedeelte sê vir jou regheid, hy reinig jou van ongeregtig, hy red jou uit sonde uit, hy los jou nie in sonde, en sê jy kan maar aangaan, so, hy vergewe jou, maar hy red jou uit die sonde uit, soos wat hy vir die vrou gesê het, gaan en sondig nie meer. Amen. Dankie. Reg, dit bring ons by Dinsdag, twee groot dankseggingskore. En die gedeelte wat hulle hier wil hee, ons moet lees, ek gaan nie dat ons het lees, maar dit is nogal een lang gedeelte, en ons nogal taai name waar al in is, en ons allemaal weet, ek sta nie so goed met dit nie. Dis Nehemia 12 vers 31 tot 42, en ek gaan nou net veel verduidelik wat basis half opsom wat ek daar gelees het. Okay. En hier so praat het van die aanbiddingsdienst in Nehemia se tyd. En dit praat van twee groepe danksteggingskore. En wat gebeur het is, die danksteggingskore het mekaar gekom, en dan het hulle op een punt, het hulle dan wegbeweeg, om die stadse mure beweeg. En dan het hulle weer aan die ander kant by die dalpoort by mekaar gekom, hierdie danksteggingskore, en dan het hulle van daar af na die tempel toe beweeg, en wanneer hulle in die tempel gekom het, het hulle teenoor mekaar gaan staan, en dan steeds gesing, want soos wat hulle op die stad geloop het, en inbeweeg het, het hulle steeds gesing, danksegging gegee aan God, en dan wat hulle in die tempel gekom het, het hulle teenoor mekaar gaan sing, gaan staan, en aanhou sing, prys gee aan God. En dan, om nou terug te kom by die vraag, wat hulle vir ons vraag, wat is, hoekom het musiek so'n belangrike rol in hierdie feestviering gespeel, hoekom speel musiek oor die algemeen eintlik 'n belangrike rol in die kerk, is, well actually, eindelijk is daar baie dinge wat mens kan sê, maar om nou in context van die tempel te neem, is dit, dit was nie 'n konsert gewees nie. Dit was nie soos Beethoven wat jy nou sy vierde symfonie, soos hulle hier vir ons in die lesie genoem het, dit is nie so'n konsert wat jy gaan sit en luister het nie. Dit is glad nie so iets gewees nie. Hulle was daar met 'n doel. En dit is nou wat hulle vir ons vraag, wat was die doel gewees? Nou die middelpunt van die tempeldienst is eindelijk, het oor offerandes gegaan. Om jou sondes te gaan bely. En dit was een onaangename ritueel gewees. Ek meen om nou 'n dierse lewe te gaan neem. Vir jou sondes, vir wat jy verkeerd gedoen het. En dit waantoe dit gewys het, het dit nog 'n groter ding gemaak. En dit het, kan ek myself net indink, hierdie half hierdie swaar moed geskep daar in die tempel, en om daai moed te lig, en nie net om die moed te lig, nie om die mense se gedagtes hemelwaarts te hou, te gevestig te hou, want ek weet baie keer as ek Bybel lees of ietsie, my gedagtes kan so maklik dwaal, maar ek het al ondervind dat as ek Christelike musiek luister, dwaal my gedagtes glad nie so baie nie, en as het dwaal het na die woorde vir die musiek toe, en is het dan baie maklik om weer terug te gaan. So, die een doel is dan nou om die mense se gedagtes hemelwaarts te hou. En die ander is om aanbiddings ondervinding meer aangenaam te maak in die tempel. Hier is nog gedeeltes hieronder wat hulle vir ons sê, staan in die Bybel gevalle na waar musiek 'n belangrike rol in aanbidding gespeel het. En dan sê hulle ding vooral oor Exodus 15 vers 1, 2 Kronieke 20 vers 21 en 22 en Openbaring 15 vers 2 tot 4. En ek het hierdie vers gaan lees, en ek gaan nie nou vir ons lees nie, maar dit was so mooi gewees, want in elke een van die verse, is die lied wat hulle daar gesing het, hulle het gesê, en hulle sing,
gee eer aan God. Hulle sê, God wat ons verlos het. En dit is waar die gedeelte gegaan het, God wat hulle verlos het. En dit is waar die tempel aanbidding ook gegaan het. En waartoe hierdie offerstelsel gewys het, is Jesus wat ons, vir ons sonde sou kom sterf. En daarom is, dit is lofprysing aan God vir sy verlossingsdade. Wat hy vir ons gekom doen het. En dan wil ek die laaste hierdie vraag hierso by Dinsdag vir ons lees, wat sê, noem sommige van die dinge wat God vir jou gedoen het, wat jou een goeie rede gee om lofliedere tot hom te sing. Ja, soos ek sê, myne sommer net in die oggend spontaan, net die feit dat die Here ons 'n nuwe dag gee, en jy ry werk toe en ek sien die son opkoms, die mooi van Godse skepping, en dit laat jou sing, dan my God, hoe groot is U, ek kan skou die werke van die hande, die son, die maan, die sterre, ek is baie lief vir kamp, jy weet, en in die berge en goed is, en as jy daar is, jy wil net sing van Godse kracht, sy majesteit, dit laat my altyd net somme na sang toe gaan, soos ek gesê het, nou nie dat ek die beste sanger is nie, maar dit is vir my lekker om dit te doen, ek weet nie of dit lekker is om my te hoor nie, maar ja, dit is, die Here het my die stemmetjie gegee, so ek sal met die stemmetjie maar loof, totdat hy eendag vir my beter gee. Amen. Een goeie rede vir my om lofliede tot die Here te sing, is my dogter wat hier langs my sit, en saam met my die Here dien. Ek dink dis 'n goeie rede. Een rede wat ek wil noem, wat mens nie altyd sal dink is 'n goeie rede nie, vooral as jy in die omstandighede is, is my studies. Ek weet, ek as studente en my mede studente vriendinne, ons kla altyd oor ons studies en oor hierdie assignments is so na by mekaar en die leerwerk is so baie en die tyd is so min, maar is eintlik iets waar ek so dankbaar is, want ek is so bevoorreg dat ek kan leer, hoeveel mense is daar wat so graag wil leer en hulle is nie so bevoorreg soos ek nie, hulle is nie hierdie geleentheid aangebied wat ek aangebied is nie, en dis vir my iets waar ek kan sing en eer kan gee aan God, want met die hele situasie is dit net deur God gewees wat ek nou vandag hier kan sit en ek is besig om te studeer. Jy weet jy, ons praat ook van wanneer het vir ons rede gee om die Here te lof, sommige van wat jy goeie rede gee om lofliedere te sing tot eer van die Here. Ek is 'n snaakse mens, ek tokkel so bietjie met klavier of 'n keyboard of 'n ding, ek kan nie speel nie, tokkel. En wanneer dinge my bad getref het, as ek hartseer was, as ek teneergedruk voel, en ek gaan sit net daarvoor, ek ken nou nie baie liedjies nie, ek speel maar bietjie so op gehoor, en Rock of Ages is een van hulle, en so daar is 'n paar liedjies, en as ek daar gaan sit, en ek begin het te tokkel, en ek sing nou so bietjie saam, ach, ek dink by die tweede, derde liedjie wat ek kom, dan is my gedagte is helemaal van die negatieve dinge af, ek voel 'n ander mens, so, dis nie net altyd wanneer ons bly is, wat meer lofliedere ons optel en na God toe bring, dis juist wanneer ons teneergedruk en sleg voel, wanneer jy daai liede begin sing, en jy dink daardeur aan God, dan tel jy op, dis wonderlik wat muziek vir 'n mens kan doen. Dis 'n belangrike ding wat jy nou daar so sê, Rian, gewoonlik, en ek kan onthou toe ek 'n tiener was, as ek mismoedig was, het ek na mismoedige muziek gaan luister. By en vannacht ek so mismoedig, ek van my pols afkik. Maar is so belangrik as daar kykers van ons is wat jong mense is of wat voel jy is depressief. Werklik, die luister of die sing van die liede van God, lig een mens uit die donker gat uit. En dit het ek self keer en keer het ek het ervaar. Woensdag, vir 4 December, offers as deel van aanbidding. Hulle vraag moet nie Nehemia 12 vers 43 lees. En op die dag het hulle groot offers gebring en was vrolik, want God het hulle groot vreugde verskaf, en ook die vrou en die kinders was vrolik, so dat die vreugde van Jerusalem tot ver weg gehoor is. Nou, dit was soos 'n geluid wat baie ver gehoor kon word, maar ek dink daar is verskillende maniere, of verskillende geraas wat 'n mens kan maak vir die Here, wat ons kan sê, dis vir die Here, maar dis nie vir die Here nie. Toe Moses van die berg af kom, en hy kom saam met Joshua af, en Joshua sê, was die geraas kom daar van die kinders van Israel af? Is hulle in 'n geveg, of wat?
En Moses het daai geluid herken as 'n onheilige geluid. Want hulle was besig om die God te loof wat hulle uit Egypte uit verlos het, wat hulle in 'n kalf gemaak het. Nee? En hier is geluid wat van ver gehoor kan word, maar is van kore. Soos in Engels sê, orchestrated musiek, wat beplan is. Net een gedachte wat ek nou daar gevind het. Maar Nehemia 12 vers 43 praat van offers. In ons lesie praat offers as deel van aanbidding. Nou vir die Israelitiese volk was die offersysteem die sentraal van aanbidding gewees. Daar was baie verskillende offers geoffer, of om die belofte van vergifnis te bekom, of om die vreugde van samesyn en dankbaarheid aan God te toon. Maar offers was die kern van die Israelitiese aanbidding gewees. Hulle vra hierso, en die rede hoekom het die kern was, en die rede hoekom offers, en natuurlijk offers is nou wanneer daar een dier geneem is, en die dier se lewe is geneem. Die keel is gesny, die bloed is getap en opgevang, en die bloed is gebruik in die ceremonie, ritueel. En die vraag wat hulle vra is, hoekom is het so belangrik? En die antwoord kry ons in Johannes 1 vers 29. Ons gaan so toe gaan. Johannes 1, kry jy vir ons 1 Korintiërs 5 vers 7, kry jy vir ons Openbaring 5 vers 6, vers 12 en vers 13. Dan lees ek Johannes 1 vers 29 en vers 36. En Johannes 1 praat van Johannes die Doper. En het sê so in Johannes 1 vers 29, die volgende dag sien Johannes, dis nou Johannes die Doper, Jesus na hom toe kom en hy sê, daar is die lam van God wat die sonde van die wêreld wegneem. En in vers 36, en toe hy Jesus sien wandel, sê hy, daar is die lam van God. Nou, in die Ou Testamentiese ceremoniële systeem waar hulle offers gebring het, was die offer van een lam een van die hoofdiere wat geoffer was. Een vlekkelose lammiekie. En dit is waarna dit verwys het. Dis hoekom dit die kern was. Kom ons kyk 1 Korintiërs 5 vers 7. Suiwer dan die ou suurdeeg uit, sodat jy 'n nuwe deeg kan wees, soos jy inderdaad ongesuurd is, want ook ons paaslam is vir ons geslag, naamlik Christus. Die paaslam het verwys na Christus toe. Openbaring 5 vers 6 vers 12 vers 13. Openbaring 5 vers 6, en ek het gesien en kyk, in die middel van die troon en die vier levende wesens en in die middel van die ouderlinge staan daar een lam asof hy geslag is met sewe horings en sewe oë, wat die sewe geeste van God is wat uitgestuur is oor die hele aarde. En dan vers 12 en 13, en met 'n groot stem het hulle gesê, die lam wat geslag is, is waardig om te ontvang die krag en die rykdom en die wysheid en die sterkte en die eer en die heerlikheid en lof. En elke skepsel wat in die hemel en op die aarde en op en onder die aarde en wat op die see is en alles wat in hulle is, het ek hoor sê, aan hom wat op die troon sit en aan die lam kom toe die lof en die eer en die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. So nou sien ons dat die groot rede hoekom hierdie offers een groot sentrale punt van aanbidding vir die volk was, het sy dit was van vergifnis vir sondes, of inwijdingsplechtigheid soos hierdie van die stadsmure en die stadspoort, is omdat dit gewys het na die beloofde saad, die Messias wat sou kom. En is hierdie selfde poorte, waardeur die Messias toe op die einde van die dag geloop het, hierdie selfde tempel, wat hierdie Messias sy teenwoordigheid, sy heerlikheid gegee het. Hulle, as ons Nehemia 12 vers 43 lees, gaan ons baie keer raak lees van vreugde, net in die ene versiekie, praat die hele tijd van die vreugde wat die mense gehad het, die Here wat hulle die vreugde gegee het, groot vreugde, praat van die vrou en die kinders, wat ook baie bly was. En, hoe kan een mens bly wees? Oor een diertjie se lewe, onskuldige diertjie se lewe wat geneem is. Hoe gee dit ons vreugde?
Ek dink dit gaan oor die diertjie self nie, maar oor waantoe dit gewys het en wat dit al verteenwoordig het. Wat sê ons weet, ons is gered, ons is verlos en ons sondes is vergewe te danke aan Jesus wat vir ons kom sterf het, want dis waantoe dit gewys het. En dit is daai wete van wat gaan kom en wat dit vir ons beteken. Wat maak dit hulle so vol vreugde was. Baie keer ervaar ek, en ek kan nou nie praat van die ander mense in die kerk nie, ek praat van myself. Dan sal ons in die kerk staan en dan sal ons sing Verlos hoe, hoe lieflik die boodskap. En ek ken die liedjie van kleins af en ek sing die liedjie maar my gedagtes is op 'n ander plek. En in my hart sing ek nie daai woorde uit my hart uit tot die Here nie. My gedagtes kom op 'n ander plek. En dan wonder ek met hoeveel mense gebeur dit. Waar ons die Here loof en prys met ons mond, met ons stem, maar ons harte is nie daar. Psalm 95 demonstreer dat ware aanbidding beteken om te sing en te jubel tot eer van die Here en om musiek te maak tot verheerliking van God. Psalm 95 vers 1 as ook om voor die Here neer te buk en te kniel. Psalm 95 vers 6 en dan sê hulle dat ons moet nastreef na 'n balans tussen vreugde en eerbied. Want ons vind in baie kerke as jy daar instap wil jy net daar mooi omdraai. Ek het in my soeke baie kerke ondersoek, dan het ek in kerke ingestap en wanneer ek daar uitstap is ek half doof. Het is soos wanneer ek by 'n disco was, by 'n jolplek was waar die muziek oorverdoemend is en die stap uit en die is half hardhorend van die muziek en die luidsprekers wat so hard is en die geraas wat daar binnen gemaak word. Is dit, kan een mens daai type geraas met eerbied koppel? Om daai balans te kry is belangrik en is so makkelijk om daai balans te verloor. Want as ons net kyk na ons Afrikaanse muziek, ons is mal oor Afrikaanse muziek, ons Afrikaanse mense. En die Afrikaanse muziek vandag het baie ritme van lanke af. Nou die Bybel praat van muziek en dan praat hy van aanbiddingsmuziek wat ek nie dink dieselfde is nie. Muziek wat een mens oplig na die Here toe, nie muziek wat die mure gaan kraak en die vensters gaan breek nie. Of een ritme wat as mense voorbij ry en die passasier is blind sal hulle dink, o dit is seker een jolplek daar voorbij ek nou ry. Ek dink daar moet een onderskeid kan gesien of gehoor word ten minste, soos die onderskeid wat Moses gehoor het en die onderskeid van hierdie luidskeelse eer bring aan die Here om aan die mure voltooi is en sy voorsiening daarvoor. Ja. Hulle, ja? Ongelukkig is, soos het Paul gesê het nou, hierdie wat jy daar uitstap en is oorverdowend asof jy half in 'n klap was, ongelukkig is dit, het ek nou al gesien, iets waar al jong mense baie gaan. Na sulke type lofprysings toe. En die ding is, baie van hulle weet ook nie van beter nie, wat hartseer is, en dit is eintlik 'n groot verantwoordelikheid vir ons wat wel van beter weet, want daar is 'n onderskeid. Daar is rarig, daar is 'n duidelike onderskeid, soos wat ons in die lesie nou gesien het. En soos wat Moses uitgeweet, dit is nie heilige lofprys, maar wat hy mee besig is. Ek het eendag het iemand vir my iets gesê oor 'n Afrikaanse sanger wat 'n onderhoud mee gevoer was of iets. Ek is nie presies seker nie, ek kan nie onthou wie die Afrikaanse sanger nie, en as ek geweet het sal ek eerder stil bly. Waar hulle het ook gevra oor die muziek en nou is dit nou sleg gaan. Jy sê ag nee, die tyd van die jaar dan bring mense net weer 'n Christelike CD uit. Dan kom die geldjies weer in. Want dit is daai tyd van die jaar wat die mense nou weer geestelike dinge soek. So dan neem ons net gauw een paar christelike liedjies op, weet, een paar kersliedjies en so aan. Net vir die geld. Vir die geld, so dit gaan nie oor eerbied tot God nie, maar nou is allemaal vreselik gaande oor die ouse se kersliedere, maar dit word nie gesing tot eer van die Here nie, dit word gesing tot eer van sy pocket, sy bankrekening. So, hartseer. Ja. Hierdie balans word in Vrydag bespreek, vraag 1, gesels in die klas oor hoe om die regte balans tussen eerbied en blydskap in aanbidding te vind en
Ons kijkers bespreek hierdie onderwerp in die kerk, maar kom ons respecteer mekaar se verskille ook. Of, oordenk die kopkrapper vraag, is eerbied en blijdskap in elk geval onverenigbaar? Wel, eerbied en blijdskap, denk ek om saam. Maar die blijdskap is de blijdskap van dankbaarheid. Dankbaarheid voor dit wat die Heere vir my gedoen het. En ek is so blij en so dankbaar. Ek is nie, so blij en so dankbaar nie. Nee, ek is so blij, hy het sy lewe vir my gegee, en ek verheug my in die Heere, en ek sing uit volle keels uit, hierdie lied tot die Heere, ek skree dit nie. Ja, jy hoef nie in hart te wees. Doof, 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 en pow, jou, jou nie. Jy hoef nie in hart te wees. Hoef nie dit te doen nie. Dit laat my half nou denk aan die kinders na weer kyk. Kinderkies moet nog leer hoe om dinge te hanteer, hoe om hulle self op die regte manier uit te druk. En dit is nie iets wat jy van kleins af, okay, as ek so voel, moet ek so doen nie. Ek kan so maak nie, dit is iets wat mens moet leer. En selfs die kinders weet, om op sekere, in sekere omgevings kan jy 'n sekere manier nie optree. As jy 'n sekere manier voel, dan half het mens omrig. En ons wat al volwassenes is, ons moet van beter kan weet. Ons moet kan weet, weet jy wat? Daar is 'n plek en tyd vir alles en hierdie is miskien dalk nie die tyd en plek vir wat ook al dit is nie. Vir hierdie type musiek. Ja, ongelukkig kies mense vandag die kerk volgens, hulle kerke volgens die musiek. As die musiek nie lewende genoeg is, dan wil nie daar wees nie. Waarom mens, ja, eintlik jou kerk waar jy aanbid moet toets teen die Bybel. Ja. Ja, amen. Donderdag se gedeelte. Ja, donderdag kom ons by die priesters en die leviete se aandeel in aanbidding. En hulle sê ons moet daar so lees in Nehemia 12 vanaf vers 44 tot 47. Nou ja, dis nie so lang stukkie nie, so kom ons lees dit. Dink dat jy kan so lang vir ons gaan na Hebreërs 9 vers 1 tot Hebreërs 9 vers 1 tot 11. Hulle sê hierso by Nehemia en op die dag is manne aangestel oor die kamers vir die voorrade, die offergawes, die eerstelinge, die tiendes, om daarin al die wetlike aandele volgens die landerye van die stede vir die priesters en die leviete te versamel. Want Juda was bly oor die priesters en die leviete wat in diens gestaan het. En hulle het die ordening van hulle God en die reinigingsonder onderhou. Ook die sangers en die poortwagters volgens die bevel van Dawid en sy seun Salomo. Want in die dae van God en Asaf, wat van die voortyd af lê die oorsprong van die sangers en leiers van die lofsang en die danksegging aan God. En die hele Israel het in die dae van Seribabel en in die dae van Nehemia die aandele van die sangers en van die poortwagters gegee, na die eis van elke dag. En hulle het die heilige gawes afgegee om die leviete en aan die leviete aan die seuns van Aaron. Mense, dit is so belangrik. Ons staan vandag ook in 'n wonderlike posisie, veral in ons kerksisteem, hoe dit werk. Of daar nou 'n kerk is wat 10 lede het en of daar nou 'n kerk is wat 30 lede het. Die tiendes wat ingaan, gaan na die konferensie toe en daaruit word salarisse betaal vir al die predikante van daai konferensie. So dit is nie soos in die ander kerk waar ek vandaan kom as Bedelia gemeente nou nie meer sy predikant bekostig nie, dan maak hy nou basies sy deure toe. En nou die moedergemeente het nou baie geld, soos hy kan basies 2 predikante hê, maar hierdie ander kant sit nou sonder 'n kerk. So dit is baie belangrik dat ons nog steeds die werk van God moet ondersteun en dis wat hiervan gepraat word, die diens, die volk was so dankbaar vir die diens wat die priesters vir hulle gegee het, dat hulle vrywilliglik daai offers gebring het, so dat die priesters onderhou kan word, so dat daai sangers nie nog van 7 tot 4 toe moet werk en dan na ure nou eers, nou gaan hy sy sangery oefen het. Hy kon die heel dag, kon hy focus op die werk wat hy vir God moes doen. Hulle kon nuwe liedere skryf, hulle kon nuwe liedere oefen. Dit was hulle werk. En daardeur het hulle die God oneindiglik geseën. En die volk se dankbaarheid is dan nou ook gewys deur die offers wat hulle gebring is. En dit is belangrik dat ons daai werk nog steeds vandag moet voortsit. Voordat hierdie gebeur het, moes hierdie sangers wat volgens een familie gekies was. Dit was een stamfamilie wat Dawid gekies het. Ja. Voordat dit gebeur het, moes hulle gewerk het om vir hulle gesinne te kan sorg. Yes. En hier het die volk gesê, hierdie aanbiddingsmanier is so belangrik. Ja. Ons sal onthou die vorige lesheid wat ons gedoen het,
wat hulle moes gaan haal. Yes. Uit Babylon uit, want onthou jy, daar het gesê, waar is die Leviete? Kom daar 32 van hulle. Ja, toen moes hulle spesifiek gaan uitsoek, want die man het geweet, hy sê met julle wil hy, ek moet in die diens gaan werk, maar ek moet my gesin versorg. Mm. Julle sorg nie vir ons soos wat die insettinge van God is nie. Mm. So hulle moes hulle gaan sorg. So dit is baie belangrik dat ons dit nie moet vergeet van die mense wat vir God werk, het ons finansiële ondersteuning nodig. Het is nie vir my om 'n predikant te word nie. Miskien, maar ek meen ek is nou al 'n bietjie oud, maar ek kan bydra dat daai predikant wel 'n diens kan kom lewe. Soos vir elkeen van ons, want almal is nie predikante nie, almal het nie die temperament nie. So die ouens wat dit wel moet doen, moet daai finansiële ondersteuning kry. Dan sê hulle, wat het die werk van die priesters, wat Leviete was, gesimboliseer? Sien Hebreërs 9 vers 1 tot 11. Ek kom lees. Jesus, as jy nie omgee nie, dink. 1 tot 11. Jesus. So het dan die eerste verbond sowel verordeninge vir die eredienst as ook sy aardse heiligdom gehad. Want die tabernakel is so ingerig, die eerste, waarin die kandelaar was en die tafel en die toonbrode, wat die heilige genoem word. En achter die tweede voorhangsel, die tabernakel, wat genoem word, die allerheiligste, waarin 'n goue wierookbak was en die ark van die verbond, rondom heeltemal met goud oortrek, waarin die goue kruik met die manna was en die staf van Aaron wat gebloei het en die tafels van die verbond. En daarboop die geribs van die heerlikheid wat die versoendeksel oorskade het, waaroor nie nou afsonderlik gespreek kan word nie. En nadat hierdie dinge so ingerig was, het die priesters wel gedurig in die eerste tabernakel ingegaan om die dienste te vervul. Maar in die tweede, die hoëpriester alleen, eenmaal in die jaar, nie sonder bloed nie, wat hy offer vir homself en vir die sondes van die volk uit onwetendheid begaan. Waarmee die Heilige Gees dit duidelik maak dat die weg na die heiligdom nog nie geopen is, solank as die eerste tabernakel nog stand hou nie. Dit was 'n beeld met die oog op die teenswoordige tyd, waarin daar gawes en offers gebring word, wat hom, wat die diens verrig, na die gewete nie volkome kan maak nie, omdat dit net bestaan het in spys en drank en verskillende wassinge en vleeslike verordeninge, wat opgelê is tot op die tyd van herstelling. Maar Christus, wat opgetree het as hoëpriester van die toekomstige weldade, het hier die groter en volmaker tabernakel wat nie met hande gemaak is nie, dit wil sê, wat nie aan hierdie skepping behoort nie. En hy eindig nou by 11, ja. Maar kan ek 12 ook lees? Nee, kan. Ook nie met die bloed van bokke en kalvers nie, maar met sy eie bloed, eenmaal ingegaan in die heiligdom en die ewige verlossing teweeggebring. Ok, so die vraag is, wat het hierdie werk van die priesters gesimboliseer? En dood eenvoudig die werk wat Jesus Christus vir ons verlossingsplan. Yes. As jy gaan kyk, dis hoekom ek dink op die vorige keer het ek ook verwys, hoe sê ek, die tempeldienst, die mense verstaan nie hoe belangrik is die tempeldienst, want die tekstvers sê, your way is in the tabernacle. Ja. So Godse wee is bekendgemaak deur sy tabernakeldienst. As jy gaan kyk na die items wat in die eerste in die voorhangsel was, wat by die eerste, by die heiligdom, die lig, die kandelaar, verteenwoordig Jesus Christus, die brode, die toonbrode, is Jesus is die brood van die lewe. Jy gaan na die allerheiligste toe, binnen in die ark was die 10 gebooie, die 10 gebooie is, ons kan maar sê die Godse karakter, want die 10 gebooie is liefde, dit is rein, dit is heilig, soos wat God heilig is. Wat in ons hart geskryf word. Yes, die pot met die manna, wat binnen in die houer was, binnen in die ark, is ook die brood van die lewe, dit is, die manna sien nie verrotting, soos die ander manna gesien het, wat hulle opgetel het nie. Dit wys na Jesus Christus. Aaron het nie verrotting gesien nie. Yes, Aaron se staf wat daarin is, wie se staf wat is, die volk het gesê, die hoëpriester, die een wat hoëpriester is, sy staf sal bloeisels dra, en Aaron, so die staf wat daarin is, verteenwoordig die hoëpriester. Nou wie is dit? Jesus Christus, hy is ons hoëpriester. So al hierdie dinge wys net na een plek toe, na een persoon toe, en dit is Jesus Christus. Jesus, en vir wat hy nou vir ons in die hemel doen. Maar ek wil graag, hey, kom ons lees hierdie stuk wat Ellen White geskryf het in die groot stryd. Hulle sê, die bemiddeling van Christus ten behoeve van die mens in die heiligdom daarbo is net so belangrik vir die verlossingsplan as wat sy kruisdoop was.
Deur sy dood het hy daardie werk begin, wat hy na sy opstanding en hemelvaart in die hemel sou volëindig. Ons moet in geloof agter die voorhang sal ingaan, waar Jesus as voorloper vir ons ingegaan het. Baie mense en baie Christelike kerke nou, ek weet daar is 'n aartsbisskop hier in Suid-Afrika wat ook gesê, die mense wat glo in 'n fisiese opstanding, glo in faalwes. As Jesus nie opgestaan het nie, dan soos Petrus gesê, Dan is ons almal verlore, dan is ons geloof tot nie. Want hy het opgestaan om vir ons te wys, daar is ook vir ons 'n opstanding. Hulle sê, weer sien ons dat alhoewel die mense gedurende daardie tyd sekerlik nie die lig gehad het wat ons vandag het nie, hulle genoeg verstaan het om te weet dat die werk in die tempel wat net deur die leviete gedoen kon word, so belangrik was. Hulle was opgewonde dat God se werk deur hulle gedoen kon word. So moet elkeen van ons wat vir die Here werk opgewonde wees, laat hy iemand soos ek kan gebruik om vir hom te werk, om die evangelie boodskap te verkondig, om ander mense te leer, om aanbidding, ons praat hierdie week oor aanbidding. Aanbidding is nie net Sabbat kerk toe. Die ou wat dit dink, my maat, jy maak die grootste fout van jou lewe. Wanneer jy werk toe ry, wanneer jy met jou kollegas praat, is dit 'n manier van aanbidding. Wanneer jy vir die Here getuig, aanbid jy die Here want jy hef sy naam op. Wanneer jy staan vir dit wat waarheid is, staan aanbid jy die Here want jy staan vir sy geregtigheid. So aanbidding is nie 'n ding wat Sabbat hier by die kerk gebeur of Sondag by daai kerk gebeur nie. Aanbidding moet 'n leefwyse wees, dit is hoe ons verhouding met God is en die mense moet dit duidelik in ons kan sien. As hulle dit nie kan sien nie, dan moet jy begin vra oor jou eie aanbiddingsmaniere. Maar net daar in die middel gou kyk, hulle sê, te midde van al hierdie dinge het hulle besef dat die tempeldienste verwaarloos was en herstel moes word. Nou dat dit weer ingestel was, het die volk oor die belangrike werk wat die leviete namens hulle sou doen gejuig. God het die volk beïndruk dat die tempeldienste deel van sy voorneme vir aanbidding was. So daai hele seremonie rondom die tempeldiens is ook deel van die aanbidding gewees. Jy weet, baie mense sê ook met nagmaal, mense moet nie te veel nagmaal hou nie, want dit kan dalk so alledaags vir jou raak. Nou wonder ek by myself, daai priesters wat elke keer daar moes staan, en daai lammetjie moes se kop en daar, het dit vir hom alledaags geraak. Ek weet nie, ek dink as hy regtig hy verhouding gehad het met God en hy weet hierdie word gedoen, want dis eendag wat met God se seun gaan gebeur, en elke dag wat jy dit ook nie besef, en dan moet 'n mens regtig berou hê vir jou sondes. Hulle sê, ongelukkig word predikante en onderwysers van die woord en musikante as vanselfsprekend aanvaard. Selfs gedurende in Nehemia se tyd was die onderhoud van die leviete soms goed en soms baie swak. Die leviete was verplig om dikwels ander werk te gedoen het om in hulle behoeftes van hulle gesinne te kon voorsien, want die volk het opgehou om tiendes en offergawes te bring. Baie mense doen vandag nog steeds die fout, hulle is kwaad vir die dominee of hulle is kwaad vir die ouderling en dan besluit hulle, nee, ek gaan nou nie meer my tiende betaal nie. So asof, weet, hy gaan nou die ouderling, hy gee dit vir die ouderling of vir die predikant. Hy gee dit nou vir die ouderling of direk vir die predikant. Sy geld gaan dalk eers vir 'n ander predikant. Mens weet nie, daai geld gaan na die Here toe, dis die Here se werk, die Here se geld. So ons kan nie besluit nie. Die Here sal self. Baie mense sê ja, maar hy gaan nie sy geld gee vir die konferensie nie, want hulle doen dit en dit en hulle mors die geld. Moet jy nie oordeel nie, broer. Die Here sal oordeel oor hoe daai geld van hom aangewend word. Doen jy jou plig teenoor God en teenoor jou kerk en bring jou geld en jou tiende na die huis van die Here toe. Die Here sal sien dat hy geld wel gebruik word waarvoor dit nodig is. En as iemand dit misbruik, sal die Here self oor hulle oordeel. Dis nie ek en jou werk nie. Die gee van tiende gaan oor die geer. Ja, sy hart en sy ontwikkeling. Nie die een wat gaan ontvang en daarmee moet maak wat hy moet nie. So as 'n mens dit nie gee nie, dan is jy self besig om geestelik te lei onder dit. Ja, jy doen jouself in. Yes, skiet jouself in die voet. Ja, ek is klaar. Is jy klaar? Weet jy of jy iets al by wil sê? Hebreërs 4 sê nogal iets interessant. Vers 2. Ek wil vers 1 ook lees. Laat ons dan vrees dat terwyl die belofte om ons rus in te gaan of stand hou, dit nie miskien sal blyk dat iemand van julle agtergebly het nie. Want aan ons is die evangelie ook verkondig, net soos aan hulle. Nou wie is hierdie hulle? Hulle. Dis die mense van die Ou Testament. Dieselfde evangelie wat ons vandag ken, van die lam wat moes sterf, is aan hulle verkondig. Ja.
En hierdie hele systeem het verteenwoordig Jesus en wat hy sou kom doen. En dis waar die blydskap vandaan kom, want die verlosser van die wereld was op pad, het gekom vandag. Ja. En hy gaan ons kom haal. Vrydag, ek wil baie graag hierdie gedeelte in die groot stryd, bladsy 651 en 652 lees, dit is een stikkie, maar volg saam met my, want dit is so mooi. Dit sê so, die kruis van Christus sal die onderwerp van hulle wetenskap en lied deur die ewigheid heen wees. In Christus die verheerlikte sal Christus die gekruisigde sien. Nooit sal hulle vergeet dat hy, deur wie se krag die ontelbare wêrelde geskape en die groot ruimtes in stand gehou word, die geliefde van God, die majesteit van die hemel, wat deur gerubs en serafs aanbid word, homself verneder het om die gevalle mens op te hef nie, dat hy die skuld en die skande van die sonde gedra het, die verberging van sy vader se aangesig verduur het, totdat al die elendes van die verlore wêreld sy hart gebreek en sy lewe aan die kruis van Golgotha uitgepers het. Dat die, en hierso in ons lesie sê, skepsel van die wêrelde, dis 'n drukfout, jy moet weer skepper, dat die skepper van al die wêrelde, die beskikker van alle lotgevalle, sy heerlikheid afgelê en homself verneder het om die mens lief te hê, sal gedurig die verbasing en die aanbidding van die heelal uitlok, wanneer die verlostes hulle verlosser aanskou en die heerlikheid van die Vader sien straal in sy gelaat, wanneer hulle sy troon sien wat van ewigheid af tot ewig is, en weet dat sy koninkryk nooit tot die einde sal kom nie, hef hulle 'n verrukkelike lied aan, waardig, waardig is die lam wat geslag is en wat ons verlos het deur sy eie dierbare bloed. Dit nie prachtig nie. Hierdie eerste vraag, wat die vraag van bespreking het, ons al reeds na gekyk. Kijkers, bespreek het graag in julle lesies by die kerk, in die klaskamers. Die tweede vraag is, sê die Israeliete, het die muur van Jerusalem onder goddelike beskerming met die toewijdingsseremonie geplaas. Dis natuurlik dat het gereinig het, nie? En dis herken dat die doel van die muur nutteloos was, as God het nie so beskerm nie. Salomo het goed beskryf, as die Here die huis nie bou nie, te vergeefs werk die wat daarin bou. As die Here nie die stad bewaar nie, te vergeefs waak die wagter, Psalm 127 vers 1. Nou kom die vraag hierso. Wat behoort dit aan ons te sê oor enige poging wat ons vir die Here aanwend? Ons moet dit nie alleen doen nie, nie? Ons moet dit nie alleen doen nie. En ons kan nie, ook net nie agteroor sit en sê, wel is die Here se werk, as hy wil hê dit moet gebeur, dan moet hy nou maar lei. Hy wil hê een van ons moet voorin doen. Dis aan die ander kant ook. As ons gaan kyk, want hy sê, as die wat die huis bou, as die Here nie die huis bou nie, dan te vergeefs werk die wat daaraan bou. So dis nie van, Here, ek soek een huis, bou vir my huis en ek sit agteroor nie. Ek moet begin bou aan my huis en die Here sal my help. Dieselfde, ek kan vanaand bid, Here, asseblief beskerm my gesin, maar ek los al die voordeur oop, die agterdeur oop, die Palisade fence en sy hek staan oop. Hoe kan ek vir die Here vra my te beskerm as ek nie eens die basiese goed doen nie? Jy weet, en baie mense het daai tipe van houding, wel, God na my kyk om te na my kyk, weet. Ek kan net bid, nee, jy moet jou kant bring, kyk hoe dit nie helemaal hulle gewerk, met die swaard in die een hand en die troffel in die ander hand. Die Here het hulle beskerm, dat hulle dalk nie die swaard nodig gehad het. Maar hulle het nog steeds hulle voorbereiding getref, as die moeilikheid sou kom, was hulle gereed, en God sou hulle die oorwinning gegee. So, met alles wat ons doen, ons moet die Here daarin ken, ons moet die Here se hulp vra, maar ons moet daai tree vorentoe toevat om te sê, Here, hier is ek. Amen. Maritje, as die Here die huis nie bou nie, vergeefs werk die wat daarin bou, wat behoort aan ons te sê, oor enige pogings wat ons vir die Here aanwend? Jy kan nie net iets doen vir die Here en dan vir sonder om eerst te gaan bid daaroor nie. En verwag, ag nee, dit sal goed werk, want ek doen dit vir die Here, dis werk van die Here. Jy moet dit dan opdra aan die Here, en ja, jy moet jou kant bring, maar jy kan nie net jou kant bring, en nie eers na God toe gaan oor die situasie nie. Jy moet dit ernstig saak van gebed maak, vir alles wat iets is wat jy doen vir die Here. Jy moet op jou knie gaan en sê, Here, hier is wat ek wil doen, ek doen dit ten eer van u, asseblief, dra my daardeur en laat dit wat daar uitkom, laat dit daar uitkom.
Amen. Weet David, sorry dat jy in die rede val. Hierdie wat ons vandag hier aanbied is my sprekende voorbeeld daarvan. Dis die idee wat jy gehad het en wat jy paar mense oor genader het en daar is nou paar wat nou gekom het en sê, okay, hier is ons, gebruik ons. En baie keer wanneer ons deur die week en deur hierdie les werk, dan dink ek so by myself, wat gaan ek sê, wat moet ek bespreek, en dis of jy net nie vat plek kry nie. Maar as jy hier kom, ons bid voor die tyd, en dan praat jy, en dan sit jy, terwyl jy hier so sit, en die woorde kom by jou mond uit, dan dink jy, nou, waar kom hier vandaan, en dan kom jy van my af. So, baie dankie vir die mense wat vir ons boodskap bestuur, om te sê, hulle sien wat ons doen, hulle waardeer het, en ons doen goed. Dit is nie ons wat dit doen nie. Dit is daai wat van gepraat word. Dit is die Here se werk. Amen. Ons is hier, hy gebruik ons. Amen. En dit is net deur sy krag en genade wat ons hier kan wees. Ja. Amen. Vraag 3. Watter rol speel musiek in jou eie kerk se aanbiddingsondervinding? Ek het vandag hier in welkom kerk gepreek. En ek het weer vir ou Kassie so gemis. Ons het baie, baie jare lank het ons een orrelis, een klavier speler, een kassie gehad wat die vir ons gespeel het en die oud gaan af, tree daar in Enerly en nou speel ons van muziek af. Dit is sy muziek. Nee, nie alles. Nie alles nie. Nee. Van dit is sy muziek wat hy opge... Maar ek mis hom nog steeds. Elke keer het ek vir hom die eer gegee vir die gave wat God vir hom gegee het vir sy mooie muziek en ons mis hom. In Virginia Kerk ook het ons nie orrelis nie, iemand wat muziek kan maak nie. Ons speel ook op muziek, en baie keer is het bietjie stadig, baie keer is het bietjie hoog, maar as iemand het wat hier sit en speel, kan hy dat bietjie modify, soos in Engels sê. So, en Virginia Kerk is een baie klein kerkie, as meestal ou mense, en as daar gesing word, dan klink het asof, die een sing, dan kom die een achteraan, as die mens so min mense is, dit kan nogal een bietjie van een probleem wees, maar, ten spuite daarvan, is daar een handjie vol mense, wat redelijk kan sing, en ek voel as een mens een klein koorkie begin, welkom kerk, Virginia kerk, dat die mense die voorsanger sal wees, en sal oefen die liede wat gesing moet word. Ek meen een mannekoor, daar is nie iets moois as een mannekoor. As 3-4 mans by mekaar kan kom, is moeilik om alleen voor mense te sing, maar as mense in een koorkie is. En kyk hoe belangrike rol het koor gespeel in die aanbidding in die huis van die Here. So, as met jou aanskryf vir... Ja, ons het denk, ek wil net herinner aan die gedeelte wat Marietjie gelees het, hulle gesê, hulle was allemaal meesters. Hulle moes iewers begin het. Ja. Ja, vraag 4, die skrif is duidelik, Jesus is ons hoëpriester in die heiligdom in die hemel. Wat is hy eindelijk besig om vir ons daar te doen? Wat kan die priesterse tempelbediening ons leer oor wat Jesus in die hemelse tempel doen? Ons het lees bespreek, maar Jesus stream ons nou in vir ons sondes. Reg, Marietjie, wat sê jy? Ja. Maar daar was een belangrike ding wat jy gelees het, ek weet nie of jy dit opgetel het nie in Hebreërs, waar jy gesê het, vir sonde wat in onkunde gedoen is. Ja. Nou is een ander ding, ander sondes wat moeswillige sondes is. Ja, mens moet mooi dink wat jy doen. Maar ja, die Here is besig om vir ons in te tree. As ons die profesie gekyk het, dan weet ons, hy het in 1844 aan die heiligdom gegaan. Hy kan nie vir ewig hou en binnen bly. Hy moet uitkom. Hy moet een of ander tyd uitkom. Priesterskleed uittrek. Want hy hoëpriester het dit gedoen in Jerusalemse tyd, in Israelse tyd. Hy het ingegaan en hy het op een stadium uitgekom. En Jesus is op pad. Hy is op pad om uit te kom. As die wereld dit nie kan sien nie. Amen. Baie dankie vir julle bydraes. Baie dankie, waardeer dit. Dankie aan ons kameraspan. Dankie aan welkom Seewendag Adventiste Kerk vir die gebruik van die perseel. Baie dankie ook vir ons kykers dat julle by ons ingeskakel het en saam met ons die lesies deurgegaan het. Los gerus vir ons enige kommentaar of enige voorstelle of enige vraag onder aan die gedeelte wat daarvoor gelaat is, op Facebook of op die YouTube blad. Registreer ook asseblief op ons YouTube blad en sê bietjie vir ons as jy daarvan hou, daar is een duimse op knopje, klik op hom en deel hom ook.
As jy klaar geregistreer het, sal daar 'n klokkie wees, lui op die klokkie, dan sal jy elke keer 'n boodskap ontvang wanneer ons 'n nuwe les opplaas. Baie dankie dat julle saam met ons was. Mag die Here julle seën. Tot volgende week. Godsryke seën. Hemelse Vader, mag dit wat ons geleer het op ons harte geskryf word. Mag ons aanbidding van vandag af, Here, meer en meer U naam prys en U naam loof. Here, mag ons hele lewe, ons elke dag 'n aanbiddingsproses wees waar ons U naam groot maak in ons gedagtes, met ons stemme, met ons dade, waar ons werk, by ons huis. Here, help ons asseblief om U te aanbid, want U is waardig, U Vader en die Lam. Ons dankie, Here, in Jesus se naam. Amen.